Voel hoe die lug binne opkom. Laat die energie weer wakker word. Maak jou hart oop. Laat dit skyn. Daar's 'n vuur wat stadig wakker word in elke hart wat nog probeer. Goeiedag, geliefde, op hierdie Dinsdag. Petrus sê ons moet nie aan hierdie wêreld gelyk word nie. Ons moet in hierdie wêreld vreemdelinge en bywoners wees. Hoe is 'n mens dan 'n goeie vreemdeling in hierdie wêreld? Vandag Johannes 3 vers 13 tot 17. Niemand op die aarde was al in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel gekom het, naamlik die Seun van die mens. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit. So moet die Seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat aan hom glo, die ewige lewe kan hê. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun in die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. As 'n mens 'n goeie vreemdeling wil wees, dan moet jy een ding in hierdie wêreld mooi verstaan en nou vrede maak daarmee. Jy moet niks verwag nie. Jy moet van hierdie wêreld niks verwag nie. Jy moet in hierdie wêreld vir niks afhanklik wees van hierdie wêreld nie. Want die wêreld het 'n manier om jou teleur te stel. En daarom is dit nie vir ons die moeite werd om enige iets te verwag van die wêreld waarin ons leef nie. Maar ons kan van God alles verwag. Want God sê, hy het sy seun gestuur sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. Hy sê in vers 17 dat die seun nie gekom het om ons te veroordeel nie, maar sodat ons deur hom gered kan word. Is daar enige beter iets om te kan verwag as die ewige lewe en redding? Dit gaan elke aardse droom of wens wat ons het te bowe. Ek weet nie waarvan jy wens nie, ek weet nie wat jy uit hierdie wêreld uit wil hê nie. Miskien wil jy die lotto wen en baie geld hê. Miskien wil jy baie gewild wees. Miskien wil jy jou lewe so leef dat jy 'n legacy agterlaat. Ek weet nie wat dit is nie. Maar niks van daai goed gaan hierdie wêreld vir jou gee nie. En jy moet daar op die wêreld vertrou vir niks, want wat die wêreld vir jou gee het in elk geval nie ewigheidswaarde nie. Ons lewe gaan nie oor hier en nou nie. Dit gaan nie daaroor dat ons hier en nou gelukkig en tevrede is en alles bereik wat ons wil bereik nie. Ons lewe gaan oor 'n punt aan 'n kant hierdie lewe. My en jou lewe gaan oor die ewige lewe. En dit kan ons met versekerheid verwag van God. Soos die wêreld besig is om te droom van groot rykdom en mag en roem en wat dit ook al is, mag ons as God se kinders 'n bietjie wêreldvreemd wees, deurdat ons fokus anders is, deurdat ons besig is om te droom van 'n ewige lewe saam met ons God. Dit maak jou 'n vreemdeling in die wêreld. Mag jou drome en ideale daarin vasgevang word. Shalom. Elke vrees begin nou wegraak. Elke twyfel raak al klein. As die lig deur donker breek, weet ek ons tyd is hier om te skyn. Stap vir stap, ons beweeg vorentoe. Hand in hand deur elke see. Hou vas aan hierdie oomblik. Ons gaan nie terugval meer. Maak jou hart oop, laat die lig deur jou.